Ek wil praat oor iets wat die Here in hierdie leerstelling ook ingebring het, en dit gaan oor die wettelose mens. Ek wil dit vir jou lees wat die Here vir my gegee het om vir julle te gee. Wat dit gaan oor die mensdom, dit gaan oor die val van die mensdom en ook dit wat op die einde van die dag deur hulle manifesteer, nie net vleeslik nie, maar ook geestelik. Luister mooi wat gee die Here vir julle om die omstandighede te kyk wat rondom jou aangaan, nie net in Suid-Afrika, maar in die res van die wêreld. Jy moet mooi kyk wat daar in Israel, Jerusalem, jy moet kyk wat rondom jou gebeur. Die Here gee vir my Matteus 24 vers 4, vers 5, vers 11 tot 13 en dan natuurlik 24. Jesus antwoord hulle: pas op dat niemand julle mislei nie. Baie sal onder my naam kom en sê ek is die Christus, en hulle sal baie mense mislei. Daar sal baie vals profete kom en hulle sal baie mense mislei. Omdat die minagting van die wet van God sal toeneem, sal die liefde by baie verkoel. Want as jy in sondes lewe, in sondes volhard, siel, gees en vlees, word jy besoedel met die saad van duisternis van Satan. En daar is nie liefde, is liefde en kwaad. Satan en Jesus kan nie in een liggaam, verstaan, jy kan nie op een bed lê en slaap nie. So daar waar jy in sondes lewe, wat jy siel en gees besoedel is met die saad van duisternis van Satan en sy bose magte, sal die liefde in jou verkoel. Jy sal 'n dooie mens word, verstaan, jy sal 'n hatelike mens word, wat nie kan vergewe, wat wrok en kwaad en gees en hart dra. Baie belangrik, omdat die minagting van die wet van God sal toeneem, sal die liefde by baie verkoel. Maar wie tot die einde volhard sal gered word, daar sal vals Christusse en vals profete na vore kom, en hulle sal groot tekens en wonderwerke doen om, as dit moontlik was, selfs die uitverkorenes te mislei. En dit is waar die stem van God 'n verskriklike belangrike aspek in jou lewe moet wees. Jy gaan nooit weet wat is die waarheid as jy nie met God kan praat nie. Dis hoekom staan op vir Jesus, stand up for Jesus, so hammer op die stem van God in jou verhouding met die Here Jesus Christus, ook om in suiwerheid en heiligheid te kom, siel, gees en vlees. Dis hoekom ons so hamer daarop, want jy wil God se seën in jou lewe hê. Verstaan jy, jy beplan jou pad, maar God beplan jou wees. Spreuke 16:9. Luister nou baie mooi wat die Here hier sê oor die wettelose mens. 2 Tessalonisense 2 vers 3, vers 4, vers 9 en vers 10 gee die Here vir julle: laat niemand julle op watter manier ook al mislei nie. Die dag van die Here sal nie aanbreek voordat die laaste afvalligheid gekom het en die wettelose mens wat vir die verderf bestem is, sy verskyning gemaak het nie. Hy sal hom verset teen al wat God genoem word of wat as heilig vereer word, en hy sal hom bo hulle verhef. Hy sal selfs in die tempel van God gaan sit en voorgee dat hy God is. Deur die werking van die Satan sal die verskyning van die wettelose gepaard gaan met groot magsvertoon en allerhande vals tekens en wonders en met gruwelike misleiding van die wat verlore gaan, omdat hulle nie die waarheid liefgehad en tot hulle redding aanvaar het nie. Verstaan, hierdie is verskriklike belangrike skrifte. As jy kyk na die aspek, nie net in ons land, byvoorbeeld Suid-Afrika nie, maar in die hele wêreld, moet jy mooi kyk hoe die wettelose mens sal optree, hoe die gees van Satan deur hulle sal manifesteer. En ja, gaan nou 'n bietjie hard deel van wat ek ervaar en beleef hier buite wat wetteloosheid aanbetref. Maar kom ons lees die ander skrif wat die Here ook gesê het, wat hy julle vermaan en waarsku vanoggend om wakker te wees, op julle hoede te wees, opreg soos duiwe, versigtig as slange, waaksaam te wees teen die bose aanvalle van Satan. Luister mooi. 2 Petrus 2 vers 3, vers 4 en vers 7 tot 9. In hulle hebsig sal hulle julle met allerhande stories uitbuit, maar hulle vonnis is lankal gevel en hulle ondergang is onafwendbaar. God het selfs die engele wat gesondig het nie gespaar nie. Hy het hulle in die hel gestort en hulle laat boei om in die duisternis gevange gehou te word vir die oordeel. En tog het hy vir Lot gered, 'n eerbare man wat gebuk moes gaan onder die losbandige lewenswyse van sedelose mense. Terwyl hy tussen hulle gewoon het, moes hierdie eerbare man dag vir dag soveel van hulle gruweldade aanskou en sulke dinge aanhoor, dat dit 'n fortering van was vir sy opregte gemoed.
Hoe lewe ons vandag? Waar bevind jy jouself? Hoe lyk ons land? Jy weet, ek sê altyd, die mense wat my ken, dat ons land het in Sodom en Gomorra verander. Hierdie is die Republiek van Sodom en Gomorra. Maar so kan ons kyk na Amerika, so kan ons kyk na hoeveel ander dorpe en stede wat totaal en al afvallig geword het van die Here en van sy woord, van die egte suiwer woord van God. Die Here weet dus om die wat hom dien uit beproewing te red, maar om die goddeloses te straf en vir die oordeelsdag gevange te hou. Dit is vir my duidelik dat ons sal uitgetart en bespot word vir die werk wat ons doen vir die Here, en wat ons staan vir die waarheid sal jy gehaat word, want die wêreld sal jy haat, want jy is nie meer deel van die wêreld nie. Maar ek wil vandag vir jou sê, wat wetteloosheid aanbetref, ek ry nou die dag saam met my vrou, ek bly hier so in Pretoria Centurions omgewing, en weet jy wat ons staan, dit is vroegoggend verkeer en nie, en ons staan in lang rye, soos 'n gewone wettelose mens, wettelike mens dit natuurlik sal doen, mense wat respect het vir orde en wette en gesag. Verstaan jy? En ons staan in die rye van die verkeer. En weet jy wat, daar kom nie net taxis nie. Ek met alle respect, dit is nie net taxi mense, daar's tot mense wat met karre verby jou gejaag kom teen die verkeer op van mense wat van voor af kom. En as die mense nou tot amper by hulle is, daar jaag hulle op die sypaadjies aan die regterkant om daai mense te kom en hulle natuurlik nie te pla nie, maar vir my dit is absolute gevaar, dit is vir my, met alle respect, amper poging tot moord, want op die einde van die dag gebruik jy jou voertuig as 'n wapen, vertel jy dit, om 'n voertuig te het, 'n voordeel en 'n nadeel, maar hulle is so wetteloos, hulle tree so wetteloos op, en dan op die einde van die dag is hy nou daar heel voorgekom, en daar 2 kilometer verby mense gejaag, en dan gaan druk hy daar voor die mense op, a disrespectful manier gaan druk hy voor almal in daarso, en ek wil dit regtig duidelik stel, dit is nie net taxis wat dit doen nie, die meeste van hulle is taxis, maar daar was 'n swart man wat ook dieselfde gedoen het, en toe ek nou amper vir 10 minute daar in die rye gestaan het, tot ek voor by die roubord kom, die verkeerslig, toe kom die ou om voor my in te kom druk, en ek draai my ruit af, ek sê vir hom, ek vra vir hom, hoekom bestuur jy so? En hy draai om, hy sê vir my, want dit is my kar en ek mag doen wat ek wil doen. En ek sê vir hom, ek het nie probleem daarmee nie, maar jou hele kar is vol kinders, dis die hele kar vol 5 of 6 kinders. En ek wil vandag vir jou sê, dit is waar ons lewe. Ons lewe in tye, wat ons hier die gesag wat bo ons gestel is, wil respekteer nie. Of jy 'n kind is op skool, wat nie na die hoof van die onderwysers wil luister nie. En of jy net 'n rebelse kind is, opstandige kind, wat nie na jou ouers wil luister nie. Of jy kry hierdie type mense hier buitenkant wat geen respect het vir hulle regering nie. Ek weet dat die regering gee nie vir ons baie rede om hulle te respekteer op die manier hoe hulle hierdie land bestuur en die soms belaglike besluite wat hulle maak nie. Maar soos ek altyd sê in my leerstellings, die Here leer vir ons Romeine 13 vers 1, 2 en vers 7 om ons regering te respekteer. Ons mag nie die gesag wat bo ons gestel met minagting behandel nie. Jy kan jouself indink, my liewe broer en suster, vriend en vriendin, familielid, as elke liewe persoon begin oor verkeersligte jaag en stopstrate en praat op die telefone en disrespectful optree in die verkeer en teen verkeer opjaag, as elke van ons so moet optree, hoe gaan hierdie land op die einde van die dag lyk? Ja, dit voel partykie of jy daai mense iets kan aandoen omdat hulle so disrespectful optree. En wie was die hartseerste van alles? Nêrens sien jy polisie nie, nêrens sien jy verkeerspolisie wat hierdie type mense kortvat nie. En ongelukkig moet iemand eers doodgaan wat daar kop aan kop botsing, wat 'n kind of 'n vrou of 'n man hulle lewens verloor, of laat die mense wat in die taxi sit van hulle lewens verloor voor die regering, ek wil amper sê wakker skrik. Hier's mense, weet jy wat, vat jy gesag in eie hande, nou gaan stop jy hom, en dit word 'n bekleierery en 'n gevloekery, en jy neem foto's en video's, en dan moet jy nou hof toe gaan, en dan moet jy nou jou vertroue in 'n persoon gaan stel, 'n goddelose, jou moontlike goddelose persoon, wat moet nou judge en oordeel, wie is nou reg en wie is verkeerd, en dan probeer jy natuurlik God speel, maar ry jy nou voor hulle in en daar's kar ongelukke, nou word jou kar beskadig, of daar's vuisgevegte, of 'n vervloekery en sleggesêry, dit bring ons absoluut nêrens nie, want dit voel partykeer of jy reg in eie hande wil neem, dit voel of jy
Weet jy wat, as die polisie dan te sleg is om hulle werk te doen, voel of jy laat dat daai beheer wil vat. Dit voel, dit is die mens in jou. Onthou die Here het gesê, waak en bid. Want die gees is sterk, maar die vlees is swak. En dit is baie, baie belangrik. Jy weet, partykeer kom daai eie ek en ek kan nie verstaan, hierdie type ouens kom weg met alles, maar laat jy dit nou doen, dan gaan jy, dan land jy op in die polisie, of jou kar word gekonfiskeer, of jou lisensie word weggeneem. Verstaan jy, om 'n wetsgehoorsame burger te wees, is nie altyd maklik nie. En ek wil vandag vir jou sê, dit breek 'n mens se hart, as 'n mens sien met wat 'n wetteloosheid en disrespek mense teenoor mekaar optree. En dit wat ek vandag vir jou ook wil sê, dit is vir ons duidelik in die woord van God, dat hoe nader ons kom aan Jesus Christus se tye, hoe meer sal ons met hierdie type wetteloosheid moet deel. En ons sien dit op ons paai, en ek wil vandag vir jou sê, ons hou daarvan om vingers te wys. Ek weet die taxis, ek weet hoe klim mense daai goed in nie. Ek bedoel, ek het self 'n bediende wat vir my werk, wat sê, as jy daar binne sit, mag jy niks sê nie. Jy mag jy opinie lewe, dan laai hulle jou somme af. So hulle is ook maar hardop, hulle is ook hardop om by hulle werke te kan kom. Hulle is afhanklik van daai type mense. En daai mense vir alles gaan dit oor geld. En my bediende het vir my hart en duidelik gestel, dat die polisie word, ek wil op as hierdie Engelse woord gebruik, hulle word gebraaid, hulle word omgekoop. Verstaan jy, dis hoe die hierdie sirkel van hoe kan ek sê, van disrespek en van hierdie gruwel van wetteloosheid sy kos kry. Verstaan jy, dit is hulle word gebraaid, die polisie, net om een kant toe te kyk, en hierdie mense jaag oor stopstrate, hulle is disrespekvol teenoor ander medelandsgenote wat wetlik op die einde van die dag 'n lewe probeer maak, 'n eerlike opregte lewe maak, en wat op die einde van die dag eintlik die verkeerspolisie sy salarisse betaal met belastinggeld. Dit slaags hoe die sirkel homself voltooi, maar op die einde van die dag hang hulle self op die einde van die dag. Want ek kan vandag vir julle sê, ons sien waar hierdie wetteloosheid gaan. Ek het een voorbeeld gegee van verkeer vandag, en dis hoekom die Christenskap begin by jou en by my. Dit begin by elke persoon wat homself vir Christen noem, om altyd 'n voorbeeld te stel. Weet jy wat, dis nie 'n kuns om oor stopstrate te jaag. Dis nie 'n kuns om op 'n selfoon te praat of boodskappe uit te stuur terwyl jy bestuur nie. Dis nie 'n kuns om oor roubordte, verkeersligte te jaag nie. Dis nie 'n kuns om disrespekvol teenoor ander mense te bestuur en voor hulle te kom indruk en wetteloos op te tree. Daar's gesag wat bo ons gestel is. Daar's 'n lisensie, daar's 'n leerlinge sê, daar's 'n rede hoekom jy jou lisensie kry, want dit is om die wet te respekteer. En ek kan vandag vir jou sê dat terwyl die polisie nie optree, terwyl almal so wetteloos optree, gaan dan nog baie mense hulle lewens op hierdie paaie verloor. As ons net kyk na die wetteloosheid wat verkeerssake aanbetref, ek bring vanoggend net dit wat op my hart lê, wat elkeen van ons moet self ondersoek doen, om tekenbord toe gaan en nou kyk, hoe staan ons sake? Respekteer ons regering, al het ons hulle nie ingestem nie. Respekteer jou regering, respekteer jou landswette. Dit begin by verkeersreëls, want om 'n voertuig te hê is klaar 'n absolute seën van die Here af, wat baie mense moet stap. Daar's baie mense wat al amper hulle die tydelike met die ewigheid verhou, wat nog nooit 'n voertuig in hulle lewe gehad nie. So jy vanoggend 'n voertuig het, weet dat jy in 'n geseënde tyd leef en dat jy baie het om voor dankbaar te wees. Maar daai voertuig is daar om die lewe vir jou bietjie beter te maak, met respek vir ander, maar dit kan ook in 'n absolute wapen verander, dit kan in 'n absolute groot wapen verander, en 'n beter, ek wil amper sê, 'n beter bestuurder, of 'n beter landsgenoot, een beter land begin by jouself, 'n beter mens begin by jouself, om te respekteer. Dis is al, as ons hierdie skrifte wat ek vanoggend vir jou wys, is net een van baie voorbeelde wat vir jou wys dat die mense wetteloos sal raak. Hulle sal nie gesag wat bo hulle gestel is respekteer nie. Nie die regering nie, nie byvoorbeeld verkeersreëls nie, ook nie die Bybel nie. Verstaan my, hulle sal nie God meer respekteer. Hulle sal nie die Bybelse reëls en regulasies, die bepalinge en riglyne wat God vir ons gee, sal nie meer respekteer nie. En dis hoekom die Here sê die minagting van die wet sal toeneem. Verstaan jy dit wat die Here sê? Omdat die minagting van die wet, dis die wet van God, die 10 gebooie en die wette, want hoe gaan ons leer wat sonde is as God dit nie vir ons wys nie? Alraai, dis hoekom die wet en gebooie om vir ons te wys wat sonde is en wat nie. Omdat die minagting van die wet van God toeneem, sal die liefde by baie verkoel. Maar wie tot die einde volhard,
sal gered word, hard en duidelik. Onthou, God is 'n God van wette, orde, gehoorsaamheid en reëls. Dis die God wat ek en jy aanbid en dien. Hy is nie 'n God van wanorde, wetteloosheid, disrespek en ongehoorsaamheid nie. Hoor julle wat ek vandag vir jou sê? So as jy jouself 'n Christen noem, moet jy altyd die voorbeeld stel. Maar daar waar jy oor 'n stopstraat jaag, daar waar jy oor 'n verkeerslig jaag, daar waar jy op jou telefoon praat terwyl jy bestuur of op boodskappe tik, is jy outomaties in disrespek teenoor God en wat hy van jou verwag. Jy is disrespek teenoor die regering en jy is 'n wettelose mens. Dit wil ek vir jou sê, ons almal staan voor 'n keuse. Gaan jy die gesag, die wet gehoorsaam of ga jy dit nie doen nie, want jy kan nie halfpad in die middel wysbeen in elke kanaal lewe nie. Verstaan jy, moet die spoedgrens kan respekteer, want dan is jy respectvol teenoor jou mede padgebruikers. Verstaan jy, skuis dat ek nou op dit hamer, maar dit gaan oor, ek wil vir julle wys hoe wetteloos sal dit gaan, laat die Here oor waarskien, dit sal jy sien nie net op paai nie, maar ook in die gemeenskap, in die mensdom, verstaan jy, in huwelike kinders, die wetteloosheid wat daar sal begin plaasvind, wat mense nie respect het vir gesag, wat toch van God en sy Bybel, en dit gaan vir jou baie tekens wys, van die pad wat ons stap, en jy gaan baie mense kan identificeer aan hulle vrugte, of hulle respectvol is, of hulle liefdevol is, en of hulle Gods vreesende kinders is, 'n eerbiedige vrees, liefde en respect het vir God. Dit is verskriklik belangrik, dat jy altyd die voorbeeld sal stel, as een in die vuur spring, beteken dit nie, jy moet dit ook doen nie, want jy kan jouself vanoggend inding, waar jy ook al bly, as elke liewe persoon op hierdie paaie begin maak wat hy wil, hoe sal hierdie land lyk, hoe sal hierdie wêreld lyk? En dis hoekom jy het nog steeds 'n keuse tussen goed en kwaad, lig en duisternis, leuen en waarheid. Jy het nog steeds 'n keuse of jy 'n kind van God is of 'n kind van Satan. Want waar Satan vat, is daar wetteloosheid, definitief en dood. Hy kom met steel, slag en uitroei. Daar is geen liefde nie, daar is geen respect nie. Daar is geen gevoel of, hoe kan ek sê, verdraagsaamheid as dit kom by die gees van Satan, die definitief.